Goeiemôre en welkom by Farmboek. Dit is ons 'n groot eer om saam met Vitam International Kuilvoerdag 2020 aan te bied. Ons gaan saam met Tinus Gouws praat vandag en hy gaan vir ons die basiese beginsels van kuilvoer maak verduidelik, die bergingsmetodes tans beskikbaar in Suid-Afrika, faktore wat keuses van bergingsmetodes gaan beïnvloed en dan ook bergingsmetodes wat nie op die mark verskyn in Europa. Kom luister saam en ons hoop jy leer en geniet elke oomblik. Goeiemôre almal. Baie welkom by hierdie lesing oor bergingsmetodes, kuilvoer maak. Dit sou Vitam se Kuilvoerdag in Donderdag gewees het. Ek is Tinus Gouws, ek is die kuilvoerbestuurder by Vitam en ek gaan met julle vandag praat oor bergingsmetodes. So op die agenda is 'n paar basiese beginsels van kuilvoer maak. Ek wil net gou vinnig weer dit laat, want dit is belangrik dat ons dit net in gedagte hou. Dan gaan ons praat oor die bergingsmetodes wat daar tans beskikbaar is. Ons gaan praat oor faktore wat die keuse van die bergingsmetode wat jy gaan gebruik gaan beïnvloed. En dan gaan ons so vinnig praat oor een of twee bergingsmetodes wat ek teëgekom het wat nie is. Dis nog geen noodwendig in Suid-Afrika beskikbaar nie, maar dis 'n interessante gedagte in terme van waar die dinge heen gaan. So in terme van kuilvoer maak, die belangrikste ding daarso is die fermentasieproses. Die afnesaak is 'n anaerobiese proses en dit gaan oor die preservering van die nutriënte. So ons wil soveel as moontlik van dit wat ons insit, wat ons op die einde van die dag bewaar. Dis 'n natuurlike proses, dit gaan gebeur, maar is ongekontroleerd. So wat ons dan wil doen is ons wil soveel van daai voedingsware wat jy inbring van die land af wat jy het, bewaar en dit op die einde van die dag stabiel hou. Maar daar's eie afnesaak suurstof teenwoordig en daardie teenwoordigheid van suurstof affekteer dan ons primêre fermentasie. As ons kuilvoer maak, is daar omtrent 85% van dit wat ons doen bestuursgeoriënteerd en dan natuurlik ook is dit eintlik 'n proses waar ons suurstof en organismes eintlik beheer. So hou net dit in gedagte. So as ons dan na die ideale fermentasie kyk en ons kyk na die berging, is die gedagte eintlik dan op die einde van die dag dat ons die pH so vinnig as mense moontlik afbring van omtrent 7 dae 4 as jy praat van mediekuilvoer. In die proses word 'n klein bietjie melksuur gemaak en 'n klein bietjie asynsuur en as jy op baie point toe hou en jy hou die suurstof uit, het jy 'n stabiele produk en dit is 'n hoë kwaliteit produk. Aanvanklik gaan die temperatuur vir die eerste 2 of 3 dae gaan opgaan en dan kom hy af en hy stabiliseer ook. So dan het jy 'n stabiele kuilvoer. Maar as jy hom nie ordentlik berg nie, as jy hom swak berg, wat dan gebeur is, jou pH, alles het regloop te gedurende jou primêre fermentasie, dan begin jou pH styg, maar pH van jou styg as gevolg van mikroorganismes, wat op die einde van die dag dan van jou melksuur gebruik, jy kan sien die melksuur vanaf, gebruik van die melksuur, dit raak metabolies aktief en hulle verhit dan jou kuilvoer. Dus omdat daar suurstof ingekom het, enige organisme as hy suurstof het, uit sy kos, as 'n klein bietjie water en 'n klein bietjie hitte, raak metabolies aktief en hulle vermeerder dan. En dan het jy nie meer 'n stabiele kuilvoer nie. Wat baie belangrik ook is by die fermentasieproses is jou droogmateriaalpersentasies. Dit speel ook 'n rol in terme van die bergingsmetode wat jy gaan gebruik. Maar net goed vinnig weer is ideaal hierdie omgewing van tussen 32 en 40%. As hy te nat is, het jy 'n probleem met uitloging. Jy het dalk 'n clostridiale probleem, proteïen wat degradeer en met ander fermentasies wat jy nie daar wil hê. As dit te droog raak, sukkel jy met jou kompaksie. Die fermentasie is baie stadiger en daar's tyd vir die mif om te groei en te verhit. Dit kan uit die afnesaak dan ook die proteïen beskadig. So die bergingsmetodes wat ons tans tot ons beskikking het, is bankers en bans, daar's kuilvoer en bale en dan natuurlik ook kuilvoer en silosakke. So wat ek gaan doen is ek gaan goed vinnig praat oor elkeen se voordele en nadele en dan gaan ek net praat oor 'n paar basiese beginsels wat jy dan moet oplet as jy daarna van daai metode gebruik maak. So in terme van die bankers en die bans, is die voordele dat jy minder vermorsing het aan die bokant van die banke, maar die oppervlakte tot volume verhouding is 'n klein bietjie kleiner naarmate die diepte groter raak. So dit is maklik om vol te maak. En jy het eintlik 'n baie klein oppervlak voetspoor op die einde van die dag wat jy gebruik. Jy kan die plaasvoeding wat jy tans het gebruik,
dit wat jy beskikbaar het, wat jy vir ander doeleindes op die plaas kan gebruik, as jy dit reeds het, kan jy dit dan gebruik om die kuilvoer mee te maak. En dit is dan baie maklik om dit uit te voer as jy 'n laaigraaf het. Jou voerkwaliteit verander ook redelik ewenadig deur die lengte van die banker of die ban, omdat daar meer homogene mengsel is van verskillende lae wat jy gebruik. Van die nadele wat daaraan verbonde is, as dit kom by bankers, is dat dit 'n groot investering is in vergelyking met 'n ban. So jy moet gaan konkreet walle opsit, jy kan dalk die vloer gaan konkreet opsit. En dis nie regtig vreeslike koste-effektief vir klein kuddes nie. As ons kyk na bans, dis die eenvoudigste manier om kuilvoer te maak, 'n hoopie bo op die grond. So daar's eintlik nie baie insetkoste in terme van infrastruktuur nie. Dis baie aanpasbaar met betrekking tot waar jy dit maak. Jy kan dit maak daar waar jy dit sny, jy kan dit maak daar waar jy dit voer, solank die platform waarop dit is net redelik stabiel is. Die nadele daaraan verbonde is aan die aard van die saak dat jy 'n groot oppervlak area het wat benodig word, want jy het 'n paar plekke waar jy dit maak. En dan aan die aard van die saak is die kompaksie veral op die kante gewoonlik 'n klein bietjie laer indien jy die vorm verkeerd kry. So met ander woorde, dit gaan oor die hoogte en oor die breedte, ons sal net gou vinnig daaroor praat. So as jy die voorberei vir 'n banker of 'n ban, moet jy seker maak dat veral in die geval van 'n banker daar die ou kuilvoer van die vorige jaar verwyder is en dat hy skoon is. En as jy plastiek het van die vorige jaar of wat nie te erg beskadig is, kan jy dit oor die kante van die banker sit voordat jy hom volmaak. Die gedagte daarachter is dan dat jy dan keer dat water langs die kante insypel en dan op die einde van die dag jou kuilvoer verrol langs die kante. So jy sit hom op en jy vou hom oor en dan sit jy jou nuwe plastiek boor en seël hom dan op daai manier. In terme van die vulling kompaksie, is dit baie belangrik dat jy gaan kyk na die dikte van elke laag, jy moet gaan kyk na die gewig wat jy gebruik, en dan natuurlik ook hoe lank jy kompakteer. Dit word als gesien in verhouding met die tempo waar jy geoes word. En dit al speel dan uit die aard van die saak 'n belangrike rol in terme van kompaksie. So ons aanbeveling is uit die aard van die saak dat jy kyk na tussen 600 en 750 kg per kubieke meter op 'n nat basis of 'n airseeds basis soos ons ook sê. En afhangende van die droommateriaalpersentasie uit die aard van die saak, as die droommateriaal in 'n omgewing van 35% is, dan kyk jy na 'n kompaksie van tussen 210 en 260 kg per kubieke meter. Jy moet seker maak dat die ban gemaak word met wat hulle noem 'n progressive wedge, en dan gaan vir julle vinnig 'n fotootjie daarvan opsit. En dit verduidelik dan hoe jy daai ban uitbou en seker maak dat jy die lae netjies reg kry. Dit help jou uit die aard van die saak om oppervlakte wat blootgestel word aan suurstof te minimaliseer, en dit help ook uit die aard van die saak met kompaksie. Jou laag moet nie meer as 15 cm dik wees nie. Ek het gesê ons gaan gou gepraat oor daai lengte en hoogte verhouding veral as dit kom by die bans. Ons praat hier van 'n 4 tot 1, so met ander woorde vir elke meter wat jy opgaan, gaan jy 4 meter regs, 4 meter links. So as jy 2 meter opgaan, is dit 8 meter regs, 8 meter links. En die gedagte daarachter is dat jy die vorm van die banker of die bank eintlik reg kry. In terme van die vorm wat belangrik is dat jy die breedte sowel as die lengte kan kompakteer. As jy wil weet hoeveel gewig jy kort om te kompakteer, maal jy die hoeveelheid tonne per uur wat jy oes met 365 en dit sal vir jou daar 'n goeie aanduiding gee van wat jy nodig het in terme van gewig. Onthou net ook dat as dit kom by gewig, dit nie gaan oor die oppervlak of oor die gewig alleen nie, dit gaan ook oor die oppervlakte. So as jy 'n groter oppervlakte het en jy baie gewig, versprei die gewig eintlik 'n klein bietjie beter. Wat ons soek is 'n klein kleiner oppervlakte, steeds met die gewig en dan kry jy beter kompaksie. So die progressive wedge wat dan eintlik gebeur, dis die beste manier om dit dan te doen. As jy gaan kyk, hy word dan in skalaal opgebou en dan, soos ek gesê het, verseker dan dat die blootstelling geminimaliseer word en jy die kompaksie kry wat jy moet kry. Die toemaak en seël, dis baie belangrik dat jy die droommateriaal verlies beperk deur ordentlik te seël.
Jy moet dit vinnig doen en jy moet dit deeglik doen. Jy kan bande gebruik of as jy gravel bags het, in plaas van grys sakkies, kan jy dit op plek hou. Hierdeur word die kwaliteit van die fermentasie verhoog en word die produksie van ongewenste organismes en hoofsaak beperk. Die opbrengs word dus verhoog en dan word ook meer voedingswaarde en verteerbaarheid bewaar. Maak seker dat die hele banker en die band toegemaak is en laat toe vir ekstra plastiek aan die kante sodat jy dit ordentlik kan seël. En dan moet jy ook seker maak soos ek gesê het dat daar genoeg saamgewig is op die kant om die suurstof uit te hou as jy dit gedoen het. As jy hom wil seël, kan jy van 'n suurstofwerende tipe plastiek gebruik. Suurstofwerende tipe plastiek gebruik maak. Maar net gou vinnig iets oor die suurstofwerende plastiek. In die verlede het ons verskillende soorte plastieke gehad. Begin met die polyvinyl chloride en dit gaan oor die suurstofdeurlaatbaarheid van die plastiek. Die plastiek het eintlik nogal redelik baie suurstof kubieke sentimeter per vierkante meter oor 24 uur periode weergelaat. Soos die tegnologie verbeter het, polyethyleen, polyvinyl alkohol en die suurstofdeurlaatbaarheid afneem. Onthou dat suurstofdeurlaatbaarheid nie net verband hou met die dikte van die plastiek nie. Dit speel 'n klein bietjie van 'n rol, maar dis nie al wat dan 'n rol speel nie. Maar soos die tegnologie verbeter het, die manne het klein bietjie navorsing met die goeders gedoen en hulle agtergekom dat hulle met 'n baie goeie suurstofwerende plastiek wat uit 'n paar lae bestaan, daai suurstofdeurlaatbaarheid ernstig kan afbring. As dit kom by die uitvoer van die bankers en bands, moet jy seker maak dat enige kuilvoer wat verrot is verwyder word, as daar enige is. Jy moet seker maak dat die gesig of van die banker of die bank vertikaal is en dat hy skoon gehou word, dis uiters belangrik. Jy moet ten minste 30 cm per dag van die gesig probeer uitvoer. Ek weet kompaksie speel 'n rol, maar jy moet steeds suurstof wat in die gesig inkom. Jy moet net genoeg kuilvoer oopmaak vir wat jy benodig vir daai dag en maak seker dat die voorkant van die plastiek, so met ander woorde die rand waar jy nou besig is om uit te voer, ook gewig dra sodat jy dan keer dat daar wind van voor af inwaai en dat jou suurstof dan reg deur die banker afloop. Oorweeg die gebruik van 'n bakteriële inokulant wat bewys om die stabiliteit te bevorder en as jy 'n frontend loader gaan gebruik om kuilvoer uit te haal, oorweeg dit om die breedte van die band uit te haal eerder as van vooraf. Dit sal ook help dan uit die aard van die saak om die integriteit van die gesig in plek te hou. Dis 'n interessante gedagte daai. Die tweede metode dan is kuilvoer in bale. In Engels praat hulle van bailout. Daar staan 2 opsies beskikbaar. Jy kry individuele bale en dan kry jy aaneenlopende bale. Hierdie bale kan rond of reghoekig wees en jy kan 'n paar goeders uit die aard van die saak met inkuil. Maar beide opsies word dan met hierdie suurstofwerende plastiek wat ek net van gepraat het, is 'n weergawe van dit, basies wat hulle sê, dit word gerap. Hier is net 'n voorbeeld van hoe dit lyk. As hulle dit so gerap het, jy kan hom aan lopend maak, soos ek gesê het, of hy kan individuele bale wees, maar die gedagte hierso was om te wys wat is die verskil in temperatuur tussen die verskillende soorte plastiek. So as jy om gaan rap in 'n swart plastiek of 'n donker plastiek wat dit trek, wat hulle hier gemeet het en ek dink amper hierdie is 'n Britse weergawe, is dit 32,9 grade Celsius, ek kan nie glo dat so warm daar word nie, maar in elk geval, dis die swart gedeelte. Dis dieselfde hoeveelheid daar plastiek, dieselfde produk wat ingekuil word, maar aan die wit kant kom hy af van 26,8. So dis kom ons wit plastiek gebruik. Kuilvoer in die bale. So die voordele daarachter is dat dit aanpasbaar is. Want jy kan in verskillende stadiums van groei kan jy dit oes. Dis maklik om klein hoeveelhede dan op te oes en jy kan verskillende snysels in jou apart hou. Dit gee ook natuurlik as jy veral as jy in individuele bale maak om dit te vervoer en dit gee jou dan 'n opsie om voer te kan verkoop en ek weet daar's 'n paar mense wat dit doen. Daar's 'n paar mense wat dit dan ook in sakke doen. Klein 40 kg, 50 kg sakke. Die nadele is dat jy spesifieke toerusting nodig het om dit te maak en jou koste per ton kan dan hoër wees. Hoofsaaklik omdat jy dan 'n bietjie meer plastiek moet gebruik. In terme van die filmkompaksie moet jy seker maak dat die area waar jy die bale gaan maak goed voorberei is en dat dit skoon is
en vry wees van klippe en stokke. Jy moet die bale verkieslik op sy kop plaas, want dis waar sy sterkte lê, en dis ook waar die meeste laag van die plastiek is. Die ideale volg is tussen 40 en 55%. Dit gee dan kans vir jou fermentasie en lei tot 'n laer droommateriaal verlies. Die bale kan teen 'n laer droommateriaal ook gemaak word, maar dan moet ons hulle nie op mekaar stoor nie. Dit sal voorkom dat die laer nie op mekaar gly nie. En plastiek wat gly kan lei tot suurstof wat dan inkom en dan verrotting veroorsaak. Maak ook seker dat die bale wat gemaak word die regte grootte en gewig is vir die toerusting wat jy gaan gebruik om dit te rek. Dit klink dan common sense, maar soos ons almal weet, is common sense nie altyd so common soos wat ons dink nie. Maak seker dat die bale gerek word binne 24 uur, dat jy fermentasieproses kan aan die gang kry. En maak dan seker as jy hom toemaak en seël dat jy ten minste 6 lae plastiek opsit. Extra laag kan oorweeg word as die plantmateriaal 'n bietjie meer veselagtig is, soos as dit lucerne is of so iets wat jy kan. Maak seker dat die bale en wrapper beide skoon is. Dit verseker dat die plastiek mooi en ordentlik opgesit word. En die laag moet ten minste 50% met mekaar oorveel. Dit is baie belangrik, want dit gaan ook oor die rek van die plastiek en daar moet jy die vervaardiger van die plastiek se aanbevelings op 'n gedagte hou. Laat hy nie meer rek as wat hulle aanbeveel nie. Die duimreël wat ek van gelees het in die literatuur sê vir my dat hy nie meer as 50% gerek moet word nie. So as hy met ander woorde, kom ons sê vir argumente dalwe 50 cm lank is, kry jy hom rek tot 75 cm. Jy moet seker maak dat die plastiek dan, as jy hom klaar gerek het, heel bly en dat daar nie gate in kry terwyl hy gestoor word nie. Inspekteer dit van tyd tot tyd, dis baie belangrik. Die punt is daarso dat as dit kom by 'n bal, veral met 'n individuele ronde bal, sit baie van die volume in die buitenste paar centimeter. Soos as hy gate in kry en daar's verrotting, kan jy baie plantmateriaal baie vinnig verloor. En die bale, as dit kom by die uitvoer van die bale, moet jy 'n ringfeeder of 'n ronde balvoeder gebruik om die verliese te help beperk. Jy kan dit oorweeg om strategies te voer, of dan net die aantal bale wat beskikbaar is te varieer. Want dis baie moeilik om die diere te oorvoed in hierdie geval. Gewoonlik is die maksimum stoortydperk omtrent 12 maande en dis hoofsaaklik word dit bepaal deur die plastiekse integriteit. So met ander woorde, ons kyk na IV-beskerming op hierdie punt. Dis eintlik waaroor dit gaan. In Suid-Afrika ons IV-rating is hoog. Baie van hierdie plastieke goeders kom uit Europa uit of uit lande uit wat nie eintlik regtig die IV het wat ons het nie. Right. Dan die derde metode wat ons het is Kuilvoerdag en silosakke. Een van die nuutste weergawe is wat ons nou gesien het onlangs in Suid-Afrika. Dis 'n baie goeie opsie as daar oorweeg word om die boerdery uit te brei. Dit kan 'n laer aanvanklike insetkoste tot gevolg hê, veral as jy gebruik maak van kontrakteurs wat dit doen. Daar's 'n laer jaarlikse bergingskoste en daar's ook uit die jaarfees dan daai aanpasbaarheid in terme van die kwaliteit voer wat gestoor word, asook die tipes voer wat gestoor word en waar jy dit dan kan stoor. 'n ander groot voordeel wat jy het met Kuilvoerdag en silosakke is dat die trekkers of toerusting wat jy sou gebruik om 'n banker of 'n band te kompakteer hier glad nie nodig is nie. So jy het daai meganiese komponent wat jy dan uitskakel. En natuurlik ook nie potensiële gevaarlike oorhange wat jy sou gekry het as jy byvoorbeeld 'n groot banker het wat dan op jou kan afval of omval en jou dan versmoor op die einde van die dag nie. Dit bied 'n vinnige uitvoerkoers veral omdat die gesig klein is. So jy kan baie vinnig jou Kuilvoerdag uitvoer. Van die nadele is, jy moet seker maak dat die sak se grootte wat jy gebruik reg is. En dit kom terug na jou uitvoertempo toe. As die sak te groot is vir die tempo waarteen jy uitvoer, kan jy 'n probleem hê met sekondêre fermentasie. Daar kan groot droommateriaalverliese wees as jy nie gereeld seker maak dat daai gate en skeure reggemaak word en gepatch word nie. So dit is iets om na op te let. Mense moet dit ook maar kort inspekteer.
En dan is daar altyd die moontlikheid dat die saak kan bars as die droommateriaal nie reg is nie. Dit kan wees, dis een van die redes as die droommateriaal nie reg is nie, of as die fermentasiegasse nie behoorlik uitgelaat word. So dis die twee wat ons teekom wat gewoonlik kan veroorsaak dat die saak bars. Jy kan vir hom 'n uitlaat skep, sny die saak om die vog uit te laat, maar dis eintlik nie saak voerbestoor wat jy dan verhoor. In 'n banker van bank sal jy dit net nie sien nie, maar dit sal net wegkry weer. Baie van die plastiek wat gebruik word, daar's baie plastiek wat gebruik word en dit moet behoorlik herwin word. Die inkeiling van die kuilvoer met 'n hoë droommateriaal variasie kan lei tot probleme as dit kom by innames. En dis 'n baie belangrike punt, mense moet net seker maak dat jy bewus is van daai droommateriaal variasies. Dis nie onoorkombaar nie, maar dis net belangrik dat jy bewus is daarvan. Van die groter voerkrale wat ons mee te doen het, wat hulle doen is, hulle gaan en hulle meet die droommateriaal op elke vraag wat inkom. So hulle weet as hulle by hierdie vraag kom, dit is die droommateriaal wat hulle daarmee te doen het. Daar's 'n groot oppervlakte wat benodig word om die sakke neer te sit, en die oppervlakte volume verhouding is eintlik redelik hoog, en dis eintlik baie belangrik, juis omdat die plastiekse integriteit so uiters belangrik is. So as jy hom toemaak, daar's 'n paar maniere om te seël, jy kry 'n fancy, lyk amper soos 'n zip tipe ding wat jy kan opsit. Baie ouens maak hom net toe, met 'n paar bande en 'n bietjie grond op aan die voorkant, maar dit is belangrik om die suurstof in daai voorste punt uit te hou. Dis die een ding, en dan natuurlik die ander ding wat ook baie belangrik is die eenvormigheid van die sak. As jy gaan kyk hierso, hierdie is die sak wat by kanalbief gemaak is, en die gedagte daarso is dat hy ordentlik gestop word en evenredig gestop word, laat daar geen suurstof vasgevang word in die boonste, kom ons sê 10-15% van die sak. So hy is evenredig gestop, hy is mooi egalig gestop, en dit is eintlik dan ons op soek staan. Wat hulle ook doen is, hulle het baie inligting wat hulle dan so op die sak skryf, soos dit inkom. Jy kan sien, daar is 'n paar plekke wat hulle dit doen. Hulle sê waar dit vandaan kom, wat die droommateriaal is, wat die vraag is, hoe lank het gevat het om af te laai, die inokulant wat hulle bereik het, en dan ook natuurlik wie was operateur. Daar's baie inligting wat jy so op die sak kan skryf. As dit kom by die vulling kompaksie, veral familiekuilvoer, kan dit lei tot addisionele prosesering van die plantmateriaal, so wees net bewus daarvan. Dit kan tot voordeel van die kuilvoer wees, want dit kan help dat daar minder reëls, stronke en pit in die veejaarproduk eindig, maar dit moet in ag geneem word as lengte bepaal word of gestel word wanneer jy begin sny gedurende die oes. So net gou vinnig, as hy ongeprosesseerd is of geprosesseerd is, wat gebeur is, voor jy hom versak, kan hy 11,3 mm wees, af na 7,3 toe, 8,9 en af 5,4 toe. So daar's baie prosesering in terme van die sny lengtes wat gebeur. So wees net bewus daarvan, en wees bewus daarvan dat as jy hom gaan vul en kompakteer, dat daar dalk addisionele prosesering van die plantmateriaal gaan wees. Maak seker dat die area waar jy die sakke gaan sit, gaan skoon wees en verkieslik hard is. Jy wil nie in 'n motorpoel sukkel nie, maak ook seker dat dit uit die pad van veeverkeer is en nie onder bome staan nie. Daar moet geen skerp klippe wees nie, maar die plastiek kan beskadig dieselfde as met die bale, en posisioneer die sak so dat dit nie direk in die heersende wind gerig is nie. Kan 'n spasie van ten minste 1 meter tussen die sak ooplos en maak seker dat hulle nie oorvol is nie. Daai spasie is belangrik sodat jy klein bietjie omkruibeheer kan doen tussen die sake, maak seker dat dit skoon is tussen hulle en dat jy daar tussen kan beweeg. Die droommateriaal, soos ek gesê, is baie belangrik. Die venster raak eintlik 'n klein bietjie nouer van 30 tot 40% wat die ideaal is. Sal ons sê dit raak so tussen 32 en 38. So ek net gesê het, ook as hy te nat is en vog akkumuleer, kan dit lei tot die sak bars, en as hy te droog is, dan kan hy kompaksie verslaak.
Die teikenkompaksie is 'n klein bietjie anders as wat dit is met bankers. So 600 kg per kubieke meter op 'n naaldbasis, 200 kg op 'n droog materiaalbasis. En wat julle sal sien met die sakke is, hulle het gewoonlik, meeste van die vervaardigers het een of ander merk wat op die sak sit, en elke sak kom met 'n klein liniaaltjie of 'n uitjie, wat hulle dan gebruik om daai kompaksie mee te meet. So met ander woorde, soos die sak gevul word, rek die plastiek en daar's 'n maksimum waar volgens hy gerek kan word. Op daai manier maak hulle dan seker dat daar genoegsame druk is en dat die sak nie oorredig gevul word nie. Want dit is belangrik dat jy kyk dat dit dan die droommateriaal reg is. Maar die rol wat die operateur hierso speel is uiters belangrik en is kritiek. Want die operateur beheer baie van daai druk as ook hy moet let op die eweredige gevolg van die sak. Die aanwending van die dokulaat in die jaar van die sak, die mees effektiefste plek bly nog steeds die kerwer, maar daar is baie mense wat verkies om dit by die versakker self op te sit. Maar as jy dit gaan doen, moet jy in gedagte hou dat jy die volume van die volg wat jy gaan toedien moet 'n klein bietjie verhoog, sodat jy 'n klein bietjie meer homogene vermenging kry. En dis omdat daar eintlik minder turbulensie is van die planmateriaal in vergelyking met by die kerwer. So as jy by die kerwer, as jy dit by die accelerator, net agter die accelerator opsit, is daar baie turbulensie en dit veroorsaak dan daai druppels eintlik 'n fyn mis word en jy dit baie homogene aanmeng sal van die een op die ander. Met die versakker is dit nie noodwendig die geval nie. As jy hierso gaan kyk, as jy die nozzles op 'n bar sit wat by die sak ingaan, moet jy net daarop let dat die planmateriaal nie oorredig inkom nie en dat die aanwending dan so klein bietjie aangepas moet word. As dit afgelaai word, die tempo waarteen dit afgelaai word, speel op natuurlik die af van die sak 'n rol met die aanwending van jou inokulaat. En dis kom ons sê, dit is 'n klein bietjie beter om die af van die sak by die kerwer op te sit. As ek kom by die toemaak en seël, maak seker dat jy dan 'n kwaliteit sak gebruik, is uiters belangrik. Alle kuilvoerfermentasies gaan 'n gas produseer en indien die plant met oortollige stikstof ingekuil word, kan daar uiters giftige gasse geproduseer word, soos die pH daal. Die giftige gasse wat geproduseer word, onder andere is stikstofdioksied, en dit word dan in die sak opgevang en opgebou. En as jy gaan kyk, dis so oranje-geel tipe gas. As dit in kontak kom met watervorm, dit salpetersuur, en as dit dan ingeasem word, kom dit dan met die volgende longe aanraak, so dan die salpetersuur met die aard van die sak in die longe. Dis is 'n baie digte gas ook. So wat jy dan sal kry, en dis veral opmerklik met die sakke, wat jy dan sal kry is dat gas dan by die bek sal akkumuleer, en dat hy dan daarso sal hang as Donderdag is. In jou kuilvoerbanker of in jou hoop, kan jy sien hy maak so oranje streep in jou kuilvoer. Jy sal ook sien dat hy dan die grond verkleur, soos ek sê. So dit is belangrik dat jy kyk dat daar ventilasiegate gesny word, of ventilasiegate gefit word op die sakke, om daai gasse dan te laat uitkom, en dit voorkom dan in die aard van die sakke opblaas en bars. Die ventilasiegate moet daai tyd dan net weer uit die aard van die sak lugtig geseël word. En so ek daar sê, die gasse word in ander bergingsmethodes ook gevang. So dit is nie net vir die sakke nie, maar dit is opmerklik daarso, omdat dit so geconcentreerd is. Die uitvoer uit die silosak, soos ek net gesê, die inkering van die materiaal met groot variasie en droommateriaal kan lei tot variasie by uitvoer van die kuilvoer. So neem net gereelde monster om die droommateriaal te bepaal. Die sakke moet nie verseeld toegemaak word nadat dit oopgemaak is nie. Dit skep 'n mini kweekhuis. Effek wat dan lei tot die groei van swamme en giste. Dieselfde geld uit die jaar van sak met die bakkers. Die mans, as jy eers oopgemaak het, los hom oop. Daai swamme en giste wat groei kan lei tot 'n mykotoksine risiko, wat dan ook af jou probleme down the line gaan veroorsaak. So die gesig moet nog steeds goed bestuur word, dieselfde beginsel geld hier, en dan gepoog word om die gesig nie te veel te versteur nie.
Kuilvoer kan gewoonlik vir 12 maande gestoor word in die sakke. Maak dan net seker dat die UV-beskerming het wat die sak op die uitkom gepas is vir Suid-Afrikaanse omstandighede. As jy dit vir langer gaan stoor, kan jy dit oorweeg om dit 'n skadunet toe te maak. Maar ek weet van ouens wat tot 18 maande in 'n sak gewerk het. So die faktore wat jy in ag moet neem as jy gaan besluit oor wat is die bergingsmetode wat jy gaan gebruik. Moet jy kyk waar van die berging plaasvind en die huidige strukture al dan nie. Wat is die koste verbonde om die kuilvoer te lewer by die plek van berging? Is daar 'n kompaksie of 'n versakingskoste? Is daar bergingsverliese en is daar kwaliteitsverliese? So as ons kyk waar die berging gaan plaasvind in die strukture, die koste verbonde aan die strukture is 'n ekwivalente jaarlikse koste wat 'n funksie is van die belegging in leeftijd. En wat ek daarby bedoel is, as jy byvoorbeeld geïnvesteer in 'n banker en hy het 'n leeftijd van 30 jaar, moet daai banker se investering oor 'n tydperk van 30 jaar geanalyseer word. So elke jaar en dan sy eie koste. Maar wat jy daarby moet insluit, is goeie soos jy instandhouding, want dit gaan nodig wees om 'n bietjie instandhouding byvoorbeeld te doen. Daar is waardevermindering uit die aard van die saak en dalk rente ook afhangende van die finansiering. 'n Ander ding wat jy dalk in gedagte moet hou is die koste van die grond en dis die oppervlakte benodig wat jy net in ag moet neem. Partykeer is dit noemenswaardig, partykeer is dit nie. En vir bankers is die grootste koste dalk konkreetmure en vloere. Vir silosakke is dit dalk die prys van die sakke. Beide moet op 'n koste per jaar grondslag vergelyk word. Die koste verbonde aan die lewering is gelykstaande aan die aankooppryse, jy dit van iemand anders moet aankoop, gereeld by jou plaas. In terme van kompaksie of versakingskoste, dit is die koste verbonde aan die proses om die kuilvoer gestoor te kry. So in algemeen is die kompaksiekoste 'n funksie van trekker ure gespandeer. Die daling en kompaksie gaan gepaard met verhoging in droommateriaalverlies, so hou net dit in gedagte. So meer tyd jy daar spandeer, hoe laag is jou kompaksie, as jou gewig nie reg is nie, en so jy dan met 'n verhoging in droommateriaalverlies. So as jy 'n versakingstoerusting gaan gebruik of besit word, as jy dit dan besit, moet jy normale koste van 'n standaarding ensovoorts ook hier in ag neem, selfs met trekkers. Of die toerusting wat jy gaan gebruik om te kompakteer as dit in 'n bank of in 'n baan is. Die bergingsverliese ontstaan wanneer daar kuilvoer gestoor en verwyder word. Hierdie waar sal verskil tussen verskillende boerderye gelang van bestuur. Dit is uiters belangrik om dit te beklemtoon, dit gaan verskil. En soos ek heel aan die begin gesê het, bestuur gaan omtrent 85% van die finale uitkoms van jou kuilvoer bepaal. Kwaliteitsverliese, daar's 'n paar plekke waar mense kwaliteitsverliese kry. Gewoonlik as jy hom volmaak, daar's 'n klein bietjie loging na die jaar van die saak, daar's 'n klein bietjie gasverliese, miskien dalk 'n boorlaagverlies of so, en dan natuurlik as jy uitvoer vir 'n totaal op die einde van die dag. Hierdie is navorsing wat deur Richard Mak en Holmes in 2006 gedoen is. So daar's baie waarde daarin om die bankers en banks ordentlik te seël. Jou sakverliese is laag. Een van die redes waarvoor jy daar nie sal gesag kleiner is. Maar ons bestuur speel ook 'n baie groot rol. Goed bestuurde banke is amper net so goed soos 'n swak bestuurde sak, verswakkerige bestuurde sak. En verliese in sakke kan hoër wees as daar nie aangegee word dan gate en skere. So as jy gaan kyk in terme van uitvoer, is daar baie spasie vir verbetering vir die bankers en sovoorts. Kan wissel tussen 3 en 15%. As jy net 'n paar persentasiepunte daar afhaal, kan jy hom baie maklik by dit van sak uitkry. Dit hang als van bestuurs af. Daai persentasie wat julle daar sien vir die sakke is ook deur makkelijk gedoen. Hulle het omtrent 47 sakke wat hulle getoets het. Gesê het, dis omtrent die gemiddelde verliese, 14,6 om presies te wees was die persentasie. Maar ook bygesê, daar was 6 van daai sakke wat vir 'n groot gedeelte van die verliese verantwoordelik was.
So wat is nie daar buite? Ek het al 2 goeders afgekom. Een is saai safe en ek gaan nie te veel daaroor praat nie, so ja, vir saak nou nie iets wat ek baie vertrouw is meer nie, maar ek het veel so 1 of 2 video's. Die ene is saai safe, dis die ene. Ek gaan vir julle daai video gaan speel en dan die ander ene is easy silage. Wat ook 'n interessante storie metode is.
my was, ek weet veral in Europa is daar, veral ouers wat besig is om weg te beweeg van enkelgebruik landbou tipe plastieke, en ek dink in beide van hierdie gevalle is dit nogal, jy weet, metodes wat jy daai enkelgebruik plastiek kan uitsny, of ten minste dan 'n klein bietjie kan verminder. En ek dink, ons is 'n klein bietjie agter in terme van dit in Suid-Afrika, maar ons sal ook eendag daarby uitkom. So, daar sal jy al vir applikasies en dit gaan nie dalk oralste van toepassing wees nie, maar ons het 'n interessante gedagte of twee. Ek sê vir julle baie dankie, dis omtrent dit, en dankie vir julle tyd. Ons wil elkeen van u bedank vir hierdie tyd wat u afgestaan het om saam met ons te luister. Ons sal dan van 12 uur af regstreeks uitsaai op Farmboek se Facebook bladsy, YouTube kanaal en dan IGTV of Instagram. So, maak seker jy loop dit nie mis nie en vra jou vrae. Jy kan ons vir ons WhatsApp, jy kan vir ons in die comment section los of regstreeks op die lewendige video. Tot volgende keer. Totsiens.